Kom op wys jou hoe om hierdie groen en swart smoky eye te create. Okay, so ons gaan begin met los poeier onder die oog. Jy kan enige poeier gebruik wat jy wil, solank dit net 'n los poeiertjie is. Omdat ons met swart werk en ons het klaar ons onderlaag gedoen, wil ons net die fallout vang. As jy 'n eyeshadow base het, kan jy 'n eyeshadow base gebruik. Ek gaan net ingaan met 'n concealer. Jy kan enige concealer gebruik wat jy wil. Ek gaan net in met Sheglam se Vanilla sommer. Dan gaan ek net 'n plat borseltjie gebruik en ek gaan die concealer net op my hele ooglid sit. Ek gaan dan in met 'n medium size blending borseltjie en ek gaan ingaan met my MAC Dusky Rose x9 palette en ek gaan net hierdie bruinskakering as 'n transitioning kleur gebruik. So ek plaas hom op hierdie vou van my oog waar die been is, letterlik net so onder die been. Ons gaan hom neersit en ons gaan hom lekker blend. Jy hoef hom ook nie te donker te maak nie. Ons gaan later terugkom en weer hierdie selfde kleur gebruik om die swart te blend. Dan gaan ek in met so 'n ronde klein borseltjie. Dan gaan ek ingaan met my P. Louise The Droplet of Magic palet. Ek gaan net gou oopmaak. En ek gaan hierdie swart optel. En ek gaan dit op hierdie hele buitehoek plaas. En jy kan die swart lekker bou. Jy kan enige swart gebruik wat jy het. Ek gebruik sommer hierdie palette omdat ek die groen ook gaan gebruik wat in hierdie palette is. So as jy vir jouself in die spieël kyk, ek gaan my swart nou 'n bietjie verder inbring tot hier waar die kleur van my oog begin. So ek kan die swart nog 'n bietjie dieper inbring. Terwyl ek besig is met die swart, gaan ek sommer onder my oog ook swart plaas. En ek gaan net hierdie buitehoekie swart maak. Nou gaan ek ingaan met 'n blending borseltjie. Maak hom net mooi skoon, so 'n lekker fluffy borseltjie. En ek gaan hierdie saggies heen en weer blend. Ek gaan die swart 'n klein bietjie intrek tot in die middel van my oog. En omdat as jy swart gaan uitblend, hy word grys en dis okay, want jy kan sien die grys kom hier ook lekker deur. So dit maak nie saak nie. Tensy jy dit nou alles pikswart wil hê, dan kan jy nou maar net nog swart hier neersit. Maar ek gaan myne uitblend. Ek dink dit vertoon net sagter. Okay, ons gaan weer later terugkom om die swart weer te bou. Maar vir nou gaan ons ingaan met 'n plat borseltjie. En ons gaan daai selfde P. Louise se palette gebruik en ek gaan hierdie groen optel. En ek gaan daai groen op my hele ooglid sit. Ons vat hom nie hoog op nie, ons sit hom net waar die vou van ons oog is tot waar die swart eindig. So hierdie hele gedeelte gaan ons groen maak. Ek gaan nou ingaan met 'n kleiner borseltjie, ook 'n ronde borseltjie. En ek gaan nou dieselfde groen optel en ek wil die groen net tot hier in die binnehoek van my oog bring. So daar waar my oorspronklike plat kwassie nie kan bykom nie, gaan ek nou net ingaan met hierdie ronde borseltjie. En terwyl ek daar besig is, gaan daai lyn gaan ek net so saggies uitblend, laat dit nie 'n harde lyn is nie. Okay. Nou gaan ek teruggaan met daai klein borseltjie en ek gaan weer swart optel en ek gaan dit nou weer op hierdie buitehoek plaas. Presies daar waar ons die swart neergesit het oorspronklik. En ek wil hierdie buitehoek net 'n klein bietjie donkerder maak. Hoe weet jy wanneer jy 'n goeie palet gekoop? Wanneer jy nie regtig fallout het nie, dan weet jy jou palet is regtig goeie kwaliteit. En ons gaan nou weer ingaan met daai MAC palette. En ons gaan weer daai bruin optel waarmee ons die transitioning kleur gedoen het. En ons gaan daai bruin op hierdie harde lyn neersit. Ons gaan hierdie harde lyn nou net uitblend met daai kleur. So tegnies die swart wat jy geblend het wat grys word, maak jy nou klein bietjie warmer met die bruin. Teruggaan met my swart borseltjie, klein borseltjie wat die swart op het. Ek tel niks ekstra swart op nie. Ek blend hom nou maar net. gaan ek in met so borseltjie en my NYX palette. En ek gaan van hierdie cream optel en ek gaan dit net hier onder die oog sit. Nou gaan ons ingaan met hierdie Sheglam palette. En hierdie is die Virgo palette. Okay. Hierdie palette gaan julle, as julle by Shein ingaan en julle tik in op die search bar CTP64 en julle klik regs bo more, gaan hy my wishlist uitgooi. Hierdie palette sal daar wees, so julle sal hom daar kry. So dan kan julle hom net add to cart. So ons copy en paste nie meer kodes nie. Julle kan net dit gaan add van daai lysie af. Ek gaan ingaan met 'n plat borseltjie en ek gaan hierdie glitter optel. En ek gaan hierdie glitter oral waar die groen is, gaan ek dit plaas. Ek wil hê hy moet so bietjie scattered wees. En nie alles gefokus net op een area nie. Okay. Nou gaan ek terug gaan met daai ronde borseltjie en ek gaan weer 'n klein bietjie swart optel. En ek gaan die swart weer hier op die buitehoek neersit. En nou gaan ek hom net saggies inblend, net om die groen en die swart te blend. Voel ek aan die swart bietjie meer opbring ook. Okay. Dan gaan ek teruggaan met my blending borseltjie. Ek tel niks se produk op nie en ek blend net die bo om weer so saggies. Nou gaan ek in met 'n liquid eyeliner. Jy kan enige een gebruik wat jy het. En ek gaan net my hele oogbo line. Ek gaan my waterlyn bo inkleur met my Rimmel eyeliner in die kleur swart. Ek in met my highlighting potlood. Ek sit dit in die binnehoek. Mascara. Ek sit mascara net op my onderste lashes, want ek het false lashes op. Nou gaan ek net al hierdie excess poeier wegvee. Gaan terug gaan met daai plat borseltjie waar my groen opgetel het. So maak. Asai, en dit is die look julle. En dit is hoe ons die groen glitter smoky eye doen. So baie dankie dat jy gekyk het en ek hoop jy probeer dit ook. Bye!